Ons staan hier vandag tussen verskillende geluide. Die Suid-Afrikaanse kastanjet wat Bertus geklap het hier vir ons. Ons het die gedonder van die branders agter ons, die gesuis van 'n ligte windjie. En hier is die geknetter van die vuur in die vuurhout. En dink oor hoeveel eeue mense pot roast gemaak het oor 'n oop vuur wat letter soos hierdie. Ooh, lekker. Natuurlik het ons koskultuur ontwikkel van oop vure en pot roasts na ou eksotiese braaipanne in die 70s en 80s. En ons trek nou alweer by sous vide masjiene, Ferdi. En lugbraaiers. Ek love 'n lugbraaier. Ons gebruik dit baie by die huis. Mens kan enigiets om doen. Ek het al heel hoenders gedoen, chops gedoen, steak gedoen. Dit is net baie lekker om te gebruik. Hierdie braaiskottel is vir ons 'n ikoniese ding. En hy moet so lyk. Hy moet so aluminium ding wees wat 'n paar duike en dit 'n bietjie swart gerook is op die kante. Die interessante ding van dit is, dit kom uit Frankryk uit. Soos hierdie pot roast was, jy sit jy hoender en groente en goeders daarin binne in die oond. Want hy is baie dun, die hitte gaan vinnig deur hom en jou oond word nie vuil. So hy het natuurlik hier aangekom en ons het hom nou vir 'n beter ding begin gebruik. So om ons braaivleis in warm te hou. Wie ken die ene? Ja. My herinnering hieraan is viskoekies. Ek en my pa in Hermanus langs Fiks se poel, daar gaan vang ons klein vis en dan het my ma viskoekies gemaak. En ek het gewonder hoekom haar viskoekies altyd so lekker was. Tot ek nou uiteindelik uitgevind het dit baie te doen met die hitte van die pan. Want hierdie panne het, hulle het nie 'n non-stick materiaal binne-in nie. So jy kan hom baie warm maak. En dan kan jy vlak braai en diep braai in hulle. Dis 'n wonderlike ding. Wat is julle herinneringe daaraan? Ons het gewoonlik saam met pa beeslewer gediep braai in hom. Fondue ook. Ons het, as ons groot families was, het ons die olie ingegooi en gefondue rondom hom. Ek fondue permanent. Dit is amazing. Cheese fondue, chocolate fondue, wat ook al dit is. Natuurlik julle is Kokkedoor nie praat oor nostalgie heel lank nie. Ons is hier om te braai. Op julle stasies is daar vir elkeen 'n braaibak uitgelê. Alles wat julle aangewoond is wat 'n braai lekker maak. Chops, wors, sosatie en hoender. Maar dis mos Kokkedoor. En dis mos te maklik. Daar's ook 'n lys van onbekende ikoniese Suid-Afrikaanse vleise wat julle gaan mee moet werk vandag. Julle het vandag die voorreg om te werk met ons eie boskos. Trots geborg deur Toyota.